2 Korintiërs 5 vers 7 sê, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Jy sien, my vriend, vir 40 jaar loop die Israeliete in sirkels in die woestyn. God het beplan om hulle direk uit Egipte uit in die beloofde land in te neem, maar hulle ongeloof en hulle ongehoorsaamheid het gemaak dat hulle dwaal. Josua se eerste opdrag in die beloofde land was om nog 'n loop te loop. Hierdie loop was egter een van geloof en gehoorsaamheid. As ons stap in geloof, dan maak ons vordering. Wanneer ons uit ons eie vleeslikheid wandel, veroorsaak ons vir onsself werk en net frustrasie. Jou Jericho mag dalk 'n hardnekkige situasie wees, maar soos wat jy nog 'n rondte vat, begin iets gebeur. Ons is nie meer dieselfde mense as wat ons toe was nie. Elke dag word ek en jy net 'n bietjie sterker, word ons net 'n bietjie wyser. Ons leer om meer en meer op 'n getroue God te steun. Sy woord begin in ons groei. Ons bene word sterker. Elke tree word 'n tree van vordering as ons stap in gehoorsaamheid aan God se wil. Al skree die vyand op jou van bo af, van daai mure af en vertel jou hoe belaglik jy is, jy stap nie blindelings nie, my vriend. Jy is in pas met God. Hou net dop en jy sal die mure sien val. Abba Vader, dankie vir hierdie bemoediging vanmôre. Dankie Here dat as ons net stap in geloof, dan sal ons sien hoe die mure val. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.